Morgen Mats. Aber ich kann hier vandaag ein bisschen Game spielen, nicht um meine Hand. Oh, lecker! Ja, und das ist noch ein lecker Spiel, weil es hat eine Belohnung. Ons gaan hierdie pakkie oopmaak. Maar ek speel musiek. As die musiek stop, daai ou wat om dan het, moet een selfe tyd weer aftrek. Net een, hoor. En dan as die musiek begin, dan gaan hy weer aan. En dan kyk ons wie op die ou einde kry dit wat hier binne is. Die laaste ou gaan dit kry. Ja. Is julle reg? Kom ons begin by jou, Marisa. So ons geen tyd vir mekaar. Ja, geen maar net aan. As die musiek stop, dan trek jy net toe. Is julle reg, maats? Kom ons kyk wie gaan wen. Hier gaan ons. Nie beklei nie. Amper beklei julle oor die sapakies. Die is vas in 'n mooikie. Ah, is dit reg? Trek af. Maak jy een af. Bietjie moeiliker as dit in 'n gedink het. Jy gaat ons. Hulle gaan al weer te boes aan leg. As hulle weet wat ek het, sal hulle nie die pakkie so rondgooi. Ah, sal hulle veel makkeliker gemaak nie. Straalig nie eens van die vorm gemaak nie. Ek kyk gooi nie in ons toekie. Ek kom bietjie woes geplaag. So klein bietjie, is op hy. Dis hier die selle tyd. Wat is dit dan? Dit is ander tyd. Trek af! Ai, laat nie so met sien, wat is dit so nie so. Misschien moet ek nie kyk wie het om nie, nee, dit sal meer rechtverdig wees. Kijk, hoe gaan hy begin? Hy kyk, ek het te goeie iets opgeneem. Hy is my presentaties geskenke. Dat ek moet een mens maar bykie aandacht te doen, nee, voordat die mens by die lekker deel uitkom. Ek vind die papier skeer. Nee, mag maar die papier skeer. Dit is die deel van die reels wat jy nie papier mag skeer. So, drie selfe tyd en alweer. Yeah.
Gut. Right. Okay, maar so sit hier die pakkie gaan haal. En hier gaan ons nog aan, maar ek dink ons net een oor. So ek nou glad nie kyk, waar is sy nie? Oh, oor een kriek. Marizon, jy kan die laaste ene doen. En jy mag maar oor maar. Want as mens aanhou, kan een mens die beloning kry. Oeh, tjie. Ah, goed, luister bykie na die les wat verder gaan oor volharding. Hallo maats, ons is nog steeds besig om te leer van volharding, soos julle gesien het, toe Marizaan en Simeon daai speletjie gespeel het, wat hulle die pakkie moes oopmaak. En dat as een mens volhard, daar gewoonlik een beloning daarvoor is. Ek wil vandag rondom dit vir julle een stukkie uit die Bybel uitlees. En ek lees uit hierdie boodskap Bybel uit. Want hy, sy Afrikaans is net 'n bietjie meer soos wat ons elke dag praat. Maar die ander Bybels gebruik het eintlik woorde wat ek dink nie ons altyd verstaan nie. So, Tannie gaan uit hierdie boodskap Bybel vir julle die stukkie lees wat Paulus geskryf het. Paulus skryf vir die Korintiërs, dis 'n kerk wat hy gehad het, en hy is nie op daai stadium by hulle nie, so hy moet vir hulle soos 'n brief skryf om sekere goed vir hulle te leer. Soos wat ons nou vir julle video's maak, omdat ons nou ook nie by julle kan wees nie, nee. So hy skryf nou hierdie brief vir die mense en hy wil hulle leer om te volhard. Hy wil hulle sekere goed leer van wat belangrik is in hulle lewens. En dis wat hy vir hulle skryf. Dit staan in 1 Korintiërs 9 vanaf vers 24. Lees ek vir julle. Julle weet dat al hardloop 'n klomp mense in 'n resies, daar net een wenner kan wees. Moenie die spel van die lewe speel met die doel om tweede te kom nie. Leef jou lewe sodat jy kan wen. As iemand 'n resies wil wen, oefen hy eers hard. Met 'n gewone resies is die prys vir die wenner klein. Maar in die resies van hierdie lewe is die prys vir die wenner baie groot en hou dit vir altyd. Daarom haal ek alles uit en speel die spel van hierdie lewe so goed ek kan. Om te wen, ek doen wat nodig is, al vra dit wat ook al van my. Dan vertel ek nie vir ander wat om te doen, maar sak self in die wedloop van die lewe uit nie. Ek kan eerste wil ek by julle hoor, maats, dit was nou net Olympiese Spele. Ek wonder of julle 'n bietjie daarna gekyk het, en of julle weet wie het vir ons 'n goue medalje huis toe gebring. Weet julle, dat Jana nee, en ek dink sy moes baie hard oefen met daai swem, om die heel, heel, heel beste te wees in die hele wêreld. Kan julle dink hoe goed met 'n mens wees? Sy moes volhard, net soos wat Paulus skryf hier van 'n atleet. En ek is seker daar's goed wat sy nie gedoen het nie. Soos byvoorbeeld, dalk het sy partykeer lus geraak vir gemors kos, maar sy het dit nie geëet nie, want sy het geweet, dit gaan nie goed wees vir haar oefenprogram nie, nee. Of partykeer was sy dalk lus om na 'n partytjie toe te gaan, maar sy het geweet, sy moet eerder gaan oefen, en dan het sy liewers daar 'n oefening gedoen. Want sy wou graag wen, en sy het reg gekry om te wen. En dis wat Paulus sê, as 'n mens reg wil wen, moet mens volhard in dit wat jy doen, en dit is presies so ook met die lewe. Want hierdie stukkie sê verder, as ons in die lewe wil wen, sodat ons ewig kan lewe by die Here, dan moet ons ook hierdie goed rondom God reg doen.
ons moet weet wat in sy woord staan. Ons moet weet ons lywe te oefen om die goed te doen wat vir God belangrik is. En die goed wat nie vir hom belangrik is nie, of wat sonde is, moet ons ophou doen. Dit is wat God se woord vir ons leer. So ek hoop dat julle regtig ook sal leer om te volhard in dit wat sal maak dat jy vir ewig kan lewe. Dat jy reg sal kies om 'n kind van Jesus te wees, sodat jy in die lewe wat gaan oor altyd by God te wees, kan kies en daai ding kan regkry. En daarvoor het ons ook 'n teksversie wat ons vandag wil leer. En hierdie teksversie staan in Jakobus 5 vers 11. As julle gekyk het na die video van die storie, dan sou julle gesien het dit het gegaan oor 'n dogtertjie wat baie fliks haar huiswerk doen. En dis wat hierdie prentjie vir ons sê, maar dis ook wat die versie vir ons sê. Die versie staan in Jakobus 5 vers 11 en dit sê: ons moenie ons noem hulle geseën omdat hulle volhard het. Dit is 'n stukkie wat in die Bybel gaan oor al die geloofshelde wat dinge reg gekry het vir God. En hulle het dit reg gekry net soos Noag laasweek se storie onthou julle. Hulle het die goed reg gekry wat hulle moes reg kry omdat hulle volhard het. En dis wat jy ook moet reg kry, maatjie. Hou aan volhard in jou skoolwerk, in jou oefen, in die dinge wat reg is om te doen vir die Here. Want dan is daar beloning. Dan is daar 'n deel wat jou seën. Iets lekkers wat daarna kom. Goeie punte of 'n ander beloning. En ek sien uit daarna om bietjie te hoor hoe het julle volhard en wat het julle gekry as beloning omdat julle volhard het. So hou aan maatjies, doen die regte dinge en dan sien ek julle volgende week. Tata.